Die wedergeboorte. Hierdie boodskap is niet een van hervorming nie, maar een van wedergeboorte. In Johannes 3 vers 3 maak die Heere Jezus een van zijn belangrijkste stellings. Hij sê, voorwaar ek sê vir jou, as iemand nie weergebore word nie, kan hij die koninkrijk van God niet zien nie. Dit is een stelling wat baie mense op, wat na 'n duistere ewigheid gestuit het en duidelijk aan hulle geopenbaar het wat hulle te doen staan as hulle die hemel wil ingaan. Die stelling is voor die hele mensdom verwoestend. Wat die Heere Jezus sê, is dat die mens vanzelf niet bij machte is om op enige wijze die koninkrijk van God te bereiken nie. Dit verijdel alle hoop dat sy pogings tot hervorming, onderhouding van godsdienstige gebruike of goede dade zal bijdragen tot sy eeuwige welzijn. Sy toestand is inderdaad hopeloos. Hij is machteloos om sy ou self te hernie. Hij moet een geheel een nieuwe soort leven bekom. Dit is die boodskap van die wedergeboorte. Aan wie het die Heere Jezus dit gesê? Ons sou kon verstaan als dit een gehaarde sondaar was, een dwelmweerslaafde, een alcoholist, of iemand met een criminele record. Ons sou verwag dat aan sulkes gesê sou word om een nieuwe begin te maak, om weer gebore te word. Die Heere Jezus het echter hierdie belangrike waarheid aan Nicodemus, een man van onberispelijke karakter gestel. Hij was een gesiene en gerespecteerde lid van die godsdienstige en politieke gemeenschap van Israël. Die Heere het dit duidelijk aan hom gestel, as jy nie weer gebore word nie, kan jy die koninkrijk van God nie sien nie. Die begrip dat die boodskap van die evangelie slechts vir diep gesonke sondaars is, geld steeds. Die verschil tussen ons en die criminele element in ons gemeenskap is slechts een van graad. Daar is geen hoop buiten Christus vir hulle of vir ons nie, want almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlijkheid van God. Romeine 3 vers 23. Dit is waarom hier die verklaring van die Heere so verrijkend is. Dit verijdel alle gedagtes om zelf iets voor ons zaligheid te doen en verlaat ons geheel en al op sy genade. Hij moet weer geboren worden. Wat was Nicodemus' reactie? Hierdie wijze man kon dit niet verstaan nie. Die Heere het echter nie in een filosofische redenasie betrokken geraak nie, want om weer geboren te worden is niet een intellectuele of fysische ondervinding nie. Dit is een geestelijke ondervinding tussen die ziel van die mens en God. Als iemand niet weer geboren wordt nie, kan hij die koninkrijk van God niet zien nie. Soos die Heere die gesprek ten einde gebring het hy Nicodemus sy aandag na Golgotha gelei, want dit is daar waar die wedergeboorte plaasvind. Hy het vir hom gesê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, zodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die eeuwige lewe kan hee. Johannes 3 vers 16. Wat een boodskap van hoop. Als die eerste verklaring van die Heere Jezus enige hoop verijdel dat die mens deur sy eie pogings die koninkrijk van God kan bereik, dan verklaar hierdie groot vers hoe dat God dit moontlik maak dat elkeen wat glo die eeuwige lewe sal beerwe, en nie in die eeuwige verderf beland nie. Ten slotte, liewe lezer, kom ons tot bij die voet van die kruis. Sien Godse liefde in al sy volheid deur sy seun wat hy vir ons oortredinge oorgelewer het.
Ons staan verbaas oor sy oorweldigende liefde wanneer ons besef dat dit voor mij en jou was dat die Heere Jezus, die sondeloze een, gesterf het. Dit is op grond van geloof in hom en sy verlossingswerk en niks anders nie, dat ons niet verloren zal gaan nie, maar die eeuwige lewe sal hee. Mag die Heere die lezer in staat stel om een einde te maken aan sy eie pogings en verdienste, en op hom, wat alles klaar gedoen het om sondaars in sy koninkrijk te brengen, hul vertrouwen te stel.